En 'n hartlike goeiemôre vir jou. Gister laatmiddag het al begin skemer word. Ry ek huis toe en toe ek Klerksdorp begin inkom, toe begin dit half donker word, maar so grys donker. En ek ry by die nuwe begrafplaas verby en aan die agterkant van die begrafplaas was daar 'n veldbrand. En die gedagte ontstaan by my, hoeveel van die mense wat hier begrawe lê, se siele is nou besig om te brand. Hoor jy wat ek sê? En dit herinner my. En God herinner my om vanmôre vir jou en vir my as kind van die Here hierdie gedeelte uit Esegiël uit voor te lees as 'n waarskuwing van wat my en jou opdrag is met betrekking tot die tyd waarin ons lewe, want die tyd raak min. Luister hier. Esegiël hoofstuk 3 vers 17. Mensekind, ek het jou so wag vir die huis van Israel aangestel. En as jy die woord uit my mond hoor, moet jy hulle van my kant af waarsku. As ek aan die goddelose sê, jy sal sekerlik sterwe, en jy waarsku hom nie en spreek nie om die goddelose vir sy goddelose weg te waarsku om hom in die lewe te hou nie, dan sal hy, die goddelose, deur sy ongeregtigheid sterwe, maar sy bloed, hoor mooi, sal ek van jou hande eis. Dank die Here vir vers 19. Maar as jy die goddelose waarsku en hy hom van sy goddeloosheid en van sy goddelose weg bekeer nie, dan is hy deur sy ongeregtigheid sterwe, maar jy sal gered word. Lead me to some soul today, die woorde van 'n ou lied. Here, gee ons die boldness om in hierdie dae waarin ons lewe, die heerlikheid van God se verlossende evangelie te verkondig. Amen. Gaan doen jy die naweek wat 'n kind van God moet doen. Bye bye.